onse Vader wat in die hemel is. Laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom en laat U wil geskied vanmôre, Here. Maar ons het soveel mense die laaste tyd afgestaan in die dood. Ons het soveel mense wat siek lê in hospitale. Mense wat siek is by die huis. Here, is of hierdie ding ons speet pak. Maar ons wil dit na U toe bring vanmôre, U, ons groot geneesheer. En ons wil elke siek persoon aan U opdra. Here, want ons weet U hand van genesing het nog nooit te kort geword nie. Here, en dan vanmôre weet ek ook, daar's mense wat swaar kry. Here, ons almal kon sien, ons sakkies word al hoe kleiner, finansies word al hoe minder. En Here, is nie omdat ons net altyd met 'n shopping list na U toe wil kom nie. Maar Here, U sê ook, maak alles in my bekend en ons kom net aan U vermoere bekend maak. Maar meer is dit, wil ons U dankie sê wat U alreeds vir ons gedoen het. Here, dit is soveel meer as ons versigtinge. Dankie vir die liefde en die genade wat ons onverdiend uit U hand ontvang. Here, dan nou vermoere bid ek dat die Heilige Gees ons verwelkom hier vanmôre, dat ons harte voorberei sal wees vir die woord wat pastoor Franco gaan weer. En Here, dat dit op vrugbare grond sal wees. Bid ek in Jesus se naam. Amen. So gemeente vanoggend is my tema, het jy jou eerste liefde verloor? Dis nogal 'n groot tema en hierdie vers wat ek vanoggend met julle wil deel, het ek gekry so 'n paar weke terug by 'n beheerraadsvergadering. En dit was voor ek en Janiek so 'n bietjie weg was op vakansie en hierdie gedeelte in die woord van God wil my net nie los nie. En ons het bietjie weggegaan op vakansie en hierdie woord het my so bygebly. Maar voordat ons by die skrifgedeelte kom, wil ek vir jou vra, kan jy onthou toe jy die eerste keer tot bekering gekom het? Toe jy die eerste dag jou hart vir God gegee het. Ek dink meeste van ons het 'n datum iewers in jou Bybel neergeskryf of iewers in 'n boekie en ek weet nie van julle nie, maar ek kan my bekeringsdag soos gister onthou. En ek dink dis waar my groot liefde vir jong mense gekom het is, ek het tot bekering gekom by 'n jong groep mense, tussen jong mense en daar het ek my hart vir God gegee. Nou ek weet nie van julle nie, maar dit het met my so gebeur, toe ek my hart net vir God gegee het, het ek so honeymoon phase gehad. En die getroude mense sal weet waarvan ek praat, nê? So die eerste gedeelte, as jy nou net getroud is, jy kan nie 'n ding verkeerd sê of 'n ding verkeerd doen nie, nê? En met God, as jy in daai eerste gedeelte van jou verhouding met Hom is, dan kan jy bid vir enige iets en dit gebeur. Goed soos parkering, nê? Here, asseblief, ek is so haastig en besig, ek moet voor die mall net parkering kry. En jy sal dit nie glo nie, dan trek daar 'n ou uit, nê? Nee? Maar soos wat ons weet, net so in 'n huwelik hou hierdie honeymoon phase nie vir altyd nie. En is goed so, want God moet karakter ook in jou insit, nê? Nee? As jy net heeltyd alles skryf wat jy wil hê en God het nooit geleentheid om karakter in jou te bou nie, hoe gaan jy lyk? Hoe gaan jou lewe lyk? En net so het daai fase in my lewe opgehou en God het begin karakter bou. Goed soos om in 'n lang tou by Pick n Pay te staan. En net voor jy voorkom en sê hulle vir jou, "The system is offline." Of 'n taxi wat voor jou inry en dan moet jy die liefde van God ontwikkel, nê? Nee. En so dink ek elkeen van ons, as ons kyk in die pad wat ons met God stap, het ons hierdie honeymoon phase oorkom en is ons in 'n nuwe seisoen in ons lewe. Nou ek weet nie van julle nie, toe ek net tot bekering gekom het, kon ek nie die woord van God neersit nie. Ek wou alles van God geweet het. Nou ek is nie 'n leser nie, my vrou is, maar ek kon nie die woord van God neersit nie. En ek, op my gap jaar na skool, het ek tye gehad wat ek saam met God sou afsonder en net bietjie op die rugbyveld net met hom gaan gesels.
En soos wat tyd aangegaan het en seisoene in my lewe gedraai het, en ek wonder of dit by julle ook so is, lees 'n ou al hoe minder Bybel. En kom 'n ou nie so gereeld by God uit soos wat jy graag wil hê nie. Ons doen nog al die regte dinge en ons sê nog die regte goed. En van ons is selfs betrokke in die kerk. Maar ons verhouding met God het of stagneer of dood gegaan. En dis waaroor ek vanoggend so 'n bietjie met jou wil gesels. Nou die vers wat ek met julle wil deel, of die gedeelte in die woord wat ek graag met jou wil deel, staan in Openbaring 2 vers 1 tot 4 en het sê die volgende. Het sê die skrywe aan die leraar van die gemeente in Efesië. So sê hy wat die sewe sterre in sy regterhand vashou en wat tussen die sewe goue lampe rondgaan. Ek weet alles wat julle doen. Sê hy nie, hy begin so mooi, ek weet alles wat julle doen. Nou hierdie vers kan jou of verskriklik opgewonde maak, of verskriklik bang maak. En het hang alles af van jou en waarmee jy besig is. Ek weet alles wat jy doen. Ek ken julle onvermoeide arbeid en julle volharding. Julle kan nie slegte mense verdra nie. Julle het ondersoek ingestel na die mense wat voorgegee het dat hulle apostels is en dit nie is nie en gevind dat hulle leenaars is. Verder volhard julle ook. Julle het baie vir my naam verduur en julle het nie moeg geword nie. Hierdie skrywer is so entousiasties, nê? Hy sê, julle het al hierdie goeie goed gedoen, julle het al hierdie goeie eienskappe, en dan kom hy by vers 4 en hy sê hierdie ding, hy sê, maar ek het dit teen julle, julle het my nie meer so lief soos in die begin nie. Die Engels, wel, 'n ander vertaling sê, julle het julle eerste liefde verloor. Ons het God nie meer so lief soos aan die begin nie. Ek wonder nogal of ons so baie egskeiding sou gehad het, as ons mekaar sou dien en lief gehad het, soos aan die begin. Ek wonder of ons so baie gebroke families sou gehad het, as ouers hulle kinders so lief gehad het, soos aan die begin. Nee, toe dit nog maklik was, toe hulle nog klein was. Ek wonder of ons God, as ons God dien en aanhou dien, soos wat ons aan die begin gedoen het, of ons verhouding en ons lewens nie anders te sou gelyk het nie. Nou vanoggend het ek 'n paar verse wat ek graag met jou wil deel, en ek gaan so kort stop en daai verse net lees. Maar voordat ons daarby uitkom, het ek 4 vrae wat ek vanoggend aan julle as gemeente wil vra. My heel eerste vraag is, het jy jou vreugde verloor? Gemeente, ek weet nie van julle nie, ek kry daarom baie te doen met Christen mense, maar het wil vir my voorkom die afgelope tyd wat ek met Christen mense te doen kry, asof die vreugde van die Here nie meer in hulle is nie. Julle het ook al gesien? Ons kry Christene, maar hulle het hierdie hanggesigte en hulle kla oor die politiek en die land en alles, en dit voel vir my asof die vreugde van die Here by hulle gevat is. Die tweede vraag wat ek julle as gemeente wil vra is, wanneer laas het jy iets wat God vir jou gedoen het, geselebreit? Nee? Dis hoekom ek hierdie hoekie en so blaas, wat noem hulle die goed, pastoor? So ding. 'n blaasie ding, so iets. Nee? Wanneer laas het ons iets goeds wat God vir ons gedoen het, geselebreit? Ons doen dit nie, nee? Of mekaar geselebreit wanneer ons deur tawwe tye gaan, of as ons sien dat God iets goeds in iemand anders se lewe doen, wanneer laas het ons dit geselebreit? Nou my derde vraag is, hoe lyk jou gebedslewe, jou tyd saam met God? Want dit bepaal 'n klompie goed, nê? Dit bepaal dat jy nie jou vreugde in iets anders vind nie.
As jy iemand anders is wat na die politiek kyk en jy vind jou vreugde in die politiek, het ek vir jou slegte nuus. As jy iemand is wat na jou vrou of jou man kyk en jy vind jou vreugde in jou vrou en jou man, het ek vir jou slegte nuus. As jy iemand is wat na jou kinders kyk en jy vind jou vreugde in jou kinders, het ek vir jou slegte nuus. Al die mense gaan jou teleurstel. Mag ons weer mense word wat ons vreugde by die Here vind. En die laaste vraag is, het die vyand hierdie wêreld of omstandighede jou vreugde gesteel? Dis 'n groot vraag, nee? Is jy nog gelukkig as dit met jou goed gaan? Is jy nog, dank jy nog God vir die geskenke en die gawes wat hy vir jou gegee het? Nou, ek wil 'n gedeelte met julle deel uit die woord uit, en dis Nehemia 8 vers 10 tot 11 gaan ek met julle deel, maar voordat ons daarby kom wil ek so 'n bietjie agtergrond gee, want toe ek hierdie vers raak lees hierdie week met my voorbereiding, kom ek agter dat ek verstaan nie hoekom hierdie mense so hartseer was nie. So om so 'n bietjie agtergrond te gee rondom hierdie konteks, in Nehemia is die Israeliete nou net uit ballingskap uit. So hulle is vry, hulle is nie meer slawe nie, hulle kan teruggaan. En hulle het vir jare lank nie die wet en die woord van God gehoor nie. En op 'n stadium lees hulle weer die woord van God. Maar in steede daarvan dat hierdie ouens bly is en jubel en juig oor die woord wat hulle gehoor het, treur hulle en huil hulle verskriklik. En hierdie week lees ek deur hierdie stuk en ek verstaan nie lekker, Here, wat gaan hier aan? Is mense nie bly as hulle die woord van God hoor nie? En soos wat ek so 'n bietjie stil raak hier oor, ervaar ek in my hart dat God sê, die mense het besef, hulle is so ver van die woord verwyder, dat het vir hulle droewig was, toe hulle die woord hoor. Nou ek wil hierdie gedeelte met jou deel, is Nehemia 8 vers 10 tot 11, het sê die volgende. Dit sê Nehemia, die goewerneur, die skrifgeleerders, priester, Esra en die leviete wat die gemeente onderrig het, het vir die hele gemeente gesê, hierdie dag word gewy aan die Here, julle God. Moenie treurig wees nie, moenie huil nie. Dit was omdat die hele gemeente gehuil het by die aanhoor van die wet. Nehemia het verder gesê, gaan vier fees, eet, drink en deel uit aan die wat niks voorberei het nie. Hierdie dag word gewy aan ons Here. Moenie droewig wees nie. As julle die Here met blydskap dien, sal hy julle beskerm. Die Engelse woord, en ek dink meeste van ons ken hierdie gedeelte beter in Engels, sê, the joy of the Lord is my strength. Dis waarvan hierdie hele gedeelte afkom. En ek sit en dink en ek wonder nogal of ons vreugde nie gesteel word deur die omstandighede en die manier wat ons lewe nie. Word ons blydskap nie weggevat deur die sonde waarmee ons besig is nie. Ek wil vir julle Romeine 14 vers 17 ook lees. Dit sê, die koninkryk van God is nie 'n saak van eet en drink nie, maar van gehoorsaamheid aan God, vrede, vreugde, wat die Heilige Gees ons gee. Nou gemeente, ek wil vir jou sê, dat vreugde kom nie van self nie. Vreugde kom nie met 'n nuwe kar nie. Jy gaan dalk 'n groot smile op jou gesig hê tot jy by die huis is, en dan vreugde kom van God af. En vreugde is 'n vrug van die Heilige Gees. Dit beteken, dis 'n saaitjie wat 'n ou moet plant, en jy gaan hom moet konstant water gee, sodat hy kan opkom en vrug dra in jou lewe. En ek wil jou vra, hoeveel van ons het na daai vrug in ons lewe, of wie van ons kyk na daai vrug in ons lewe? Het jy nog vreugde? Of is jy 'n suurknor? Galasiërs 5 vers 24 sê die volgende, die wat aan Christus Jesus behoort, het hulle sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Ons lewe deur die Gees, laat die Gees nou ook ons gedrag bepaal.
Nou, ek het met die eerste diens so gedeelte met die gemeente gedeel, wat ek as 'n jong man so bietjie agtergekom het. Nou, ek het vir hulle gesê, ek kom agter dat ou man sit baie en hulle hou net dop, hulle kyk. Julle het al gesien, ouer mense hou daarvan om te sit en te kyk. Jong mense het nog nie altyd al daai wysheid nie, so ons is nog besig om rugby te speel en van foofie slides af te gaan en al daai lekker dinge, nê? Nee? Maar as 'n jong man besef ek dat ons ook baie keer dop hou om ons, wat om ons aangaan. En ek kom agter dat baie mense, en veral Christene, het Jesus net, of sien Jesus net as redder. Ons vergeet al die ander goed wat hy is. En die rede hoekom ek so sê is, elke keer as ons sondig, dan hardloop ons na God toe en ons bely ons sondes en is asof ons hierdie verskriklike las saam met ons dra, van ons moet net in die stryd en narrow loop, ons mag nooit iets verkeerd doen nie, want dan gaan God ons straf. Nee? Of, ons kan nooit iets verkeerd doen nie, want Jesus, as ek iets verkeerd doen, gaan God my nie meer so lief hê soos wat hy my het nie. En ek kom agter dat Christene hierdie verskriklike las op hulle dra en vergeet om die lewe te geniet. Julle geweet God het ons vir mekaar gegee sodat ons mekaar kan geniet. Julle geweet God gee vir ons promosies by die werk. God gee vir ons die vermoë om nuwe karre, huise en sulke goed te koop sodat ons dit kan geniet. Het julle geweet Ons aanbid God en ons eer hom vir alles in ons lewe. Maar God het ons nie net hier gesit vir prys en aanbidding nie. God het ons nie net hier gesit om kerk toe te kom en 'n vrou te trou of 'n man te trou en dan eendag dood te gaan nie. God het ons hier gesit sodat ons mans en ons vrouens kan eer en kan lief hê en kan geniet. God het ons hier gesit, sodat ons vir ons vrouens, ons mans, ietsie van Jesus kan wees. En mekaar kan geniet. God het vir van ons kinders gegee, nie sodat jy jou kinders net moet tugtig en hoop en bid, hulle kom deur die skool nie, maar ook om jou kind te geniet. Ek kyk baie keer hierdie klein dingetjies en dink ek, dis ongelooflik hoe God ons as mens so klein gemaak het, en ons allemaal was daar, en hoe hy ons aan mekaar geweef het, en jy kan nie glo, daai klein voetjie raak so groot voet op die ouend van die dag nie, nee. Daar is iets van God binne in daai kleintjie. En mag ons dit geniet. Mag ons Christene weer leer om die lewe in 'n ander lig, in 'n ander oog te sien. Mag ons as Christene die seëninge wat God vir ons gee, celebrate. En mag ons die hoop wat God vir ons gee, saam met ons ronddra. Nou, ek het 'n versie wat ek nie in die eerste diens gelees het, hier staan in Handelinge 2 vers 28, Handelinge 2 vers 28 sê, U het my die paaie van die lewe geleer. U teenwoordigheid sal my met vreugde vol. Nou, ek weet nie van julle as gemeente nie, maar toe ek so bietjie my voorbereiding gedoen het en ek lees so deur elke vers, so twee goed wat verskriklik by my opgekom het. Die eerste ding is, in al hierdie verse sê God, maak klaar met sonde. En hy hamer nie daarop nie, dis nie dat God omgee met wat jy te doen het nie, hy sê, maak klaar daarmee en die vreugde van die Here sal jou vul. En ek wil jou as Christen aanmoedig om klaar te maak met sonde. Ons is 'n nuwe mens. Ons is 'n nuwe creation in Christus. En die Gees van die Here sal ons vul en met vreugde beklee. Nou ek vertel in die eerste diens hierdie storie. Ons het meeste mense spandeer hulle tyd en hulle geld op goed soos die Comrades of om fiets te ry. Ek weet ons het baie fietsryers in die gemeente. Ander ouens speel weer rugby. Ek kies om my tyd en energie te spandeer so bietjie op
op skietopleiding en sulke tipe goed. En gister is ek weer by een van hierdie sessies en hulle is besig om ons push-ups te laat doen en burpees en ek weet nie wat se slegte goed alles nie. En op 'n stadium dra ons twee sulke weermagbokse wat hulle vol klippe gemaak het. En daar's so 'n kilometer baan wat jy met hierdie goed moet loop. En aanvanklik is dit lekker. Is jy 'n ou voel, is hierdie goed is lig. En jy hardloop sommer so half daai kilometer baan, maar hier na die 4de of die 5de keer is daai tassietjies verskriklik swaar. En op 'n stadium draak dit in my hande wil nie meer vashou nie en ek kry nie meer hierdie gewig lekker gehou nie en ek dink by myself aan die woord wat ek vir oggend moet bedien. En is asof God vir my sê, waar vind jy jou vreugde? En die vreugde van die Here sal vir jou krag gee. En ek begin daar, ek dink die mense het gedink ek's mal, maar ek begin daar met myself praat. Ek sê, ek is die kop en nie die stert nie. Ek is meer as 'n oorwinnaar deur Christus Jesus wat vir my gesterf het. En ek begin hierdie goed in my kop net, ek begin dit vir myself hardop sê, en jy sal nie glo nie, maar daai goed raak al hoe ligter. Maar sit dit baie keer so in ons lewens ook nie. Elkeen van ons dra iets. En aanvanklik was dit dalk nie so swaar om te dra nie. Maar dalk het mense of omstandighede jou tassie begin swaarder pak vol klippe. Of dalk draai jy hulle al 'n hele paar jaar saam met jou. En jy het jou vreugde verloor. Wil ek jou aanmoedig dat vandag 'n dag is wat jy daai goeters kan kom neersit. En God wil jou kom beklee, God wil jou kom volmaak met sy Heilige Gees en met sy vreugde. Gemeente, as ons nie vreugde het nie, het ons nie meer hoop nie. As ons nie vreugde het nie, sien ons nie meer kans vir enigiets nie. As ons nie meer vreugde het nie, is dit sleg om saam met jou te wees en om jou te wees. Het jy dit geweet? Ek bid, en dis my gebed vir oggend, is dat ons weer mense sal wees, kinders van God sal wees, wat die vreugde van die Here in ons in ronddra. Dat ons weer kinders van God sal wees, wat hoopvol is, wat weet daar is, daar's 'n nuwe hoop vir môre, wat weet daar's 'n toekoms in hierdie land van ons, wat nie kyk na die situasie en die politiek en ons werksomstandighede nie, maar kyk na die een wie ons aanbid. En hy het hierdie wêreld klaar oorwin. Mag hy jou hoop wees. Gemeente, ek gaan vra en ek gaan afsluit met hierdie laaste psalm, dat jy jou oë sluit. Ek wil hierdie psalm graag vir jou lees as 'n gebed. Dis psalm 51 vers 9 tot 14 vir die van julle wat dit dalk na die tyd weer wil lees. Kom ons sluit die oë en kom ons bid dit saam. Neem tog my sonde weg, dat ek rein kan wees. Was my, dat ek witter as sneeu kan wees. Laat my weer blydskap en vreugde beleef. U het my verbrysel, laat my weer jubel. Moet tog nie agslaan op my sonde nie, wis al my skuld uit. Skep vir my 'n rein hart, o God. Vernuwe my gees en maak my standvastig. Moet my tog nie van u af wegdryf en die Heilige Gees van my af wegneem nie. Laat my weer die blydskap ervaar van iemand wat deur u verlos is. Laat my u weer met toewyding dien. Here, ons gebed vir oggend is dat ons weer die vreugde van die Here binne ons sal raak, sal ronddra. Here, ons gebed vir oggend is dat ons nie mense sal wees wat hopeloos is, wat saam met hierdie wêreld praat nie, Here. Maar dat ons anderste sal wees. Here, laat mense die hoop en die vreugde in ons sal raak sien en vra maar wat maak jou anderste? Wie dien jy? Dat jy so vol hoop is, al lyk dit donker om jou. Here, ek bid vir oggend dat ons weer mense sal wees, wat nie daai swaar tasse alleen sal dra nie, Here. Here, maar dat U net langs ons sal inkom en ons sal help, en ons sal stig en ons sal sterk maak. Here, mag die vreugde van die Here ons krag wees. Mag ons kinders van God wees, wat hoop uitdra, en wat U naam gaan groot maak.
Here, U is vir ons kosbaar en ons is so lief vir U. Here, dankie dat ons die voorreg het, Here, om met U direk te kan gesels, om met U 'n verhouding te hê, Here, 'n lewendige verhouding. Here, pas ons verhouding met U op. Here, mag ons dit nooit afskeep nie. Mag ons nooit daarvan vergeet nie. En mag ons weer ons eerste liefde opnuut lief hê. In Jesus Christus se naam. Amen.